Hallo en welkom terug hier by Farmspace. Ons staan hier so in Vryburg na wie uit se produksieveiling reuse sukses gewees. Ons gaan nou gesels met Oom Schalk. Hy is die stoet adviseur van Andre Kock en Seun. Hy gaan ons 'n bietjie vertel wat Andre Kock en Seun vir jou kan doen, die areas wat hulle cover en hoekom jy jou veiling deur hulle moet hardloop. Kom ons hoor wat sê hy. Dan sê Oom Schalk, hoe gaan dit? Goed, ek met jou Johan. Goed man, dankie vir die tyd. So kom ek begin net so. Oom is nou van Kimberley af. Ja, ek bly in Kimberley en ek doen daai noordelike deel. En dan het ons ook in Vryburg. Maar Andre Kock en Seun is eintlik landswyd. Ja, ons is nasionaal. Nasionaal, ja. Maar die, en gebaseer in Limpopo. Gebaseer in Limpopo en ook gebaseer in Vryburg, Kimberley en Kroonstad. Nou kom ons vraag is, wat doen julle? Ons spesialiseer in die veebedryf, kalvers, aan voerkale, aandeel en kleinvee en grootvee en dan het ons ook 'n afdeling wat ons in die stoetvee bedryf ouens help. En dit is nou juist, dis nou waar oom inkom. Ja. Sê my gou, as ek nou 'n stoet het en ek wil hom nou na Andre Kock en Seun toe skuif en ek wil nou deur die hele bemark. Hoe werk die proses? Ek kan vir oom kontak of hoe werk dit? Ja, jy kan my kontak gerus enige plek in die land. Ek kom sien jou. Ons gaan deur die diere en kyk wat het jy nodig of as jy na ons toe wil kom. Ons is, soos ek gesê het, verspreid oor die land en ons kan het ons bemarkers wat die kommersiële boere voorsien van dinge se aankope. Ja. En dan myself doen dan die stoetvee die afdeling vir die boer. Ja. Vir die boer. Ja. En net gou so, oom is ook 'n interras. Was 'n interras beoordelaar, ja. En ek was ook 'n senior bramaankeerder. So mense het redelik kennis van die beeste en dis ja. Wat oom dan het vir my ook gesê het, is jy wil fokus op kwaliteit om kwaliteit te lewer ja. Op 'n stoetvee. Ja, ons gaan nie oor getalle nie, ons gaan oor kwaliteit. En in hierdie tye moet jy baie ernstig dink aan jou aanbod. Ja. Soos ek sê, nie getalle nie, maar dan eerder kwaliteit, want ons wil graag 100% verkoop hê. Ja. En die boer sodoende kan help en dit is alles wat Andre Kock en Seun se ja. As veilinghuis vir ons bied. Sê my oom, waar kan ek julle in die hande kry? Jy kan as ek nou by julle wil bel in Vryburg. Ja, kantoor in Vryburg en dan is Bella myself en ja. In Kimberley en Kroonstad het ook 'n kantoor. So ons moet net op die webtuistes gaan en gaan nee, jy kan enige van hulle bel en ons sal onmiddellik met jou kontak maak. Okay. En dan sal jy kom sien, is vir ons baie belangrik om te kom sien op die plaas, want ons ja. Moet sien wat ons verkoop en wat het jy nodig. Ok, fantasties. Ek sê baie dankie vir die tyd en sterkte met die res van julle. Johan, baie dankie, ek waardeer. Daar sê daar het julle, dit was Oom Schalk van Andre Kock en Seun Limpopo, maar hy is gebaseer in Kimberley, wat ons nou gesê het. Jou studiere, jou kommersiële diere, enig iets wat jy wil verkoop, kontak vir Andre Kock en Seun, hulle is landswyd, hulle gaan na jou plaas toe kom, hulle gaan kom kyk wat hulle vir julle kan doen. Maak seker, jy kontak hulle. Dis Farmspace, tot volgende keer.